Goeiedag. In hierdie aanbieding bespreek ons oor hoe taalpolitiek in die onderrigkonteks in Suid-Afrika beïnvloed. Ons gaan kyk na die betekenis van taalpolitiek en hoe dit op 'n makrovlak in beleid en wetgewing voorkom en hoe dit op die mikroskaal, die Afrikaanse klaskamer, ervaar word. Ek sluit dan ook af met my eie mening oor die huidige politiek klimaat en dan die impak daarvan op onderwys. Wanneer ons dan nou praat van taalpolitiek, praat ons nie net van die taal wat hulle in skole gebruik nie, maar ons praat ook van die magsverhoudinge daar agter. Soos as ons kyk na die Universiteit van Pretoria, het hulle besluit om Afrikaans nie meer as voertaal te gebruik nie. En dan dit wys vir ons dat taal nie net 'n kommunikasiemiddel is nie, dit is ook die manier waarop mens mag wys en dit is 'n mens se identiteit en jy kan mense se geleenthede en toegang tot sekere goed kan mens wegvat as mens nie akkommoderend is teenoor hulle taal nie. Op makroskaal is taalpolitiek duidelik in ons wetgewing. Die grondwet beskerm ons taalregte, maar dit is baie moeilik om te implementeer. Die taal in onderwys van 1997 wou moedertaalonderrig bevorder het, maar omdat Engels gebruik word vir ekonomiese vooruitgang, het skole en universiteite eerder besluit om dit as hulle primêre medium van kommunikasie te gebruik. Wanneer ons dan nou kyk na die statistiek, kan ons duidelik sien dat daar baie inheemse tale en Afrikaans gepraat word as onderrigmiddel, maar Engels is nog steeds die oorheersende taal. En dan as mens kyk na die media, is daar gereeld taaldebatte met die opskrifte van word Afrikaans benadeel of word Afrikaans bevoordeel en wat gaan mens doen om 'n uitweg of 'n middelman te kry tussen die twee opskrifte. En daarom wys dit vir ons dat taal en politiek hand aan hand met mekaar loop in die daaglikse lewe. Wanneer ons dan nou kyk na die mikroskaal, kyk ons direk na wat in die klaskamer gebeur. So as 'n onderwyser byvoorbeeld klas kan gee in Afrikaans, maar die meerderheid van die leerders verstaan nie Afrikaans nie, moet hulle oorskakel na Engels toe. En dit lei ook tot 'n afname in ons moedertaal en dit laat ook partykeer die leerders voel wat Afrikaans sprekend is, dat hulle taal gemarginaliseer word. So dan ten slotte voel ek persoonlik dat taalpolitiek bydra tot onderrig op 'n groot vlak en op 'n klein vlak. Ja, dit is dalk meer prakties om Engels te gebruik as taal, veral op 'n internasionale vlak, maar dit is jammer dat Afrikaans en ander inheemse tale afgeskeep moet word. So wanneer ek dan nou my persoonlike mening lig, dink ek dat die politieke klimaat van hierdie baie meer negatief as positief is, omdat ons moedertaal juis afgeskeep word.